colocar. Sê hoe maak jy as jy op die eerste keer op 'n nuwe teer? Sê hoe maak jy as jy vir die eerste keer op 'n nuwe teerpad ry? Ek trek gewoonlik my asem diep in. Dan gaan ek dan gaan ek sny daar en gaan ek sny na my knieel en kaak. Wow. Maar dan gaan ek sê bietjie wat maak jy as jy vir die eerste keer op 'n nuwe teerpad ry? Ek trek gewoonlik my asem diep in. En sê, wow! Ja. Ok. Okay. Ek weet dit is 'n klisjé, maar 'n mens is gewoonlik vinniger om te kla as stadiger om dankie te sê. Wat het ek verkeerd gesê? Vinniger. Maar stadiger om dankie te sê.
Ok. Okay. Net ek droog gemaak. Okay. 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 Draag. Ja. Ek dink nie ons besef altyd wat 'n groot en nimmer eindigende proses dit is om paaie te bou en in stand te hou. Ja. Ek dink nie ons besef altyd wat 'n groot en nimmer eindigende proses dit is om paaie te bou en in stand te hou. Ja, en van deur geskiet.